Ons is so bly jy kuier hierdie week saam met ons hier by Inspireer. En ons praat oor 'n tema wat ek sukkel ook baie keer daarmee. Geduld. Ek is baie keer ongeduldig. My geaardheid is vinnig. Die goed moet gebeur, die job moet loop. Maar jy al miskien in 'n winkelsentrum of by 'n restaurant iemand gesien wat, ek wil amper sê, dit verloor het en dan eintlik sy of haar naam met 'n plank geslaan het? Paulus skryf dat ek en jy nodig het om waardig die roeping te wandel. Ons het nodig om waardig die roeping te wandel. En weer eens dink ek nie dis 'n maklike opdrag wat hy ons gee nie, want ek glo daar's 'n stuk balans aan. Dat Spreuke praat dat ek en jy nie lui moet wees nie. Spreuke praat dat ek en jy hardwerkend moet wees. En vandag is my gebed dat die Here ons in hierdie reis rondom geduld 'n groot stuk wysheid sal kom gee. Dat ek en jy as geduldige volgelinge van Jesus vanuit sy liefde, vanuit die vrug van God se Gees wat uiteindelik geduld in my en jou kweek, dat ons nog steeds doelgerig sal leef, dat ons nog steeds sal leef en sy plan sal uitvoer vir my en jou lewe. Kom ons bid saam. Hemelvader, U nooi ons uit. As ons wysheid kort kom, kan ons dit van God af bid. En as ons hierdie week saam reis rondom geduld, is my gebed, kom gee ons wysheid. Kom gee ons wysheid en mag ons waardig wandel die roeping waarmee U ons geroep het. In Jesus se mooi naam. Amen.